Hasie en Beertjie raak maatjies. Hasie is 'n baie klein en oulike hasie wat baie maatjies het. Hulle bly in 'n groot woud waar daar baie kos is en 'n pragtige dam waar hulle altyd lekker saam speel. Onder die groot boom langs die rivier hou hulle altyd piknik en speel te lekker saam. In die woud het daar ook 'n baie groot beer gebly. As Hasie en sy maatjies hom gesien het, dan het hulle vinnig weggehardloop. Hulle was so bang vir hom. Maar arme beertjie was alleen en wou so graag net hul maatjie gewees het. Voor hy nog vir hulle kan sê: "Wag, asseblief wag, ek sal julle nie seermaak nie. Ek wil net saam met julle speel." Dan het Hasie en sy maatjies al klaar weggehardloop. Dae en weke het so verbygegaan. Een aand begin dit hard te reën en dit het gereën en gereën en buite die grot was dit sommer 'n groot storm. Hasie en sy maatjies moes vir 'n paar dae in hul grothuisie bly. Gelukkig het hulle genoeg kossies gehad en het sommer lekker speletjies opgemaak om daar te speel. Gelukkig na 'n paar dae het dit opgehou reën en die sonnetjie het uitgekom. Hulle was so bly. Hasie was op pad na die groot bessieboom diep in die woud, want daar is die lekkerste en soetste bessies ooit. Hasie wou nie vir sy maatjies gesê het hy gaan soontoe nie. Hy wou net vinnig weggeglip het en hulle verras het met die lekkerste soet bessies. Hasie het gestap en gestap en skielik sien hy 'n groot modderpoel. "Ag nee," sê hy. "Ek moet daardeur gaan. Dis al pad na die bessieboom toe." Hy het gewonder, miskien moet hy maar net omdraai en huis toe gaan. Maar hy het besluit, hy moet net deur die modderpoel stap, want lekker bessies gaan hy vir sy maatjies gee vanaand. Hy het al klaar so ver gekom. Hasie het versigtig deur die groot modderpoel begin loop. Maar o jene, die modder was baie dik en glibberig. Hasie het nou vasgesit en kon nie beweeg het nie. "Help," skree hy, "help, help asseblief." Hy was baie bang en het geweet hy moes eintlik vir sy maatjies gesê het waarheen hy gaan, want niemand weet nou waar hy is nie. Hoe gaan hy uit hierdie modderpoel uitkom? Dit het begin donker raak. Hasie het begin huil en het so koud gekry van die nat en koue modder. Hy het sommer begin bewe. Skielik hoor hy iets in die bos, 'n tak wat kraak. O nee," skree Hasie. "Wie kan dit wees?" Skielik kom Beer agter die bos uit. Hasie was so bang, maar kon nie die keer weghardloop nie. "Asseblief, Beertjie, moet my nie seermaak nie. Asseblief, asseblief," pleit hy. Beertjie het gesê: "Ek sal nooit jou of enige van jou maatjies seermaak nie. Ek wil net saam met julle speel en ook jou maatjie wees. Maar julle hardloop altyd net weg voor ek nog iets kan sê." "Wat? Regtig?" sê Hasie. "Ons het altyd gedink jy wil ons seermaak en daarom het ons altyd weggehardloop as ons jou gesien het. Ai Beertjie, ek is so jammer. Ai, soos jy kan sien, sit ek vas en ek wou net baie graag my maatjies verras het met lekker soet bessies. Dink jy jy kan my help?" Beertjie is baie sterk en groot en hy het in die modder ingestap en vir klein Hasie opgetel en op sy skouer gesit. Hasie was so dankbaar en het vir Beertjie baie dankie gesê. Gelukkig was die bessieboom nou naby. Hasie en Beertjie het sommer 'n hele mandjie vol gaan pluk. Toe Hasie by sy maatjies uiteindelik kom, was hulle so bly om hom te sien. "Sjoe, ons het bekommerd geraak oor jou, want ons het nie geweet waar jy was nie," sê Takbokkie. En skielik kom Beertjie agter die bos uitgestap. Hasie se maatjies wou nog weghardloop. Gelukkig skree Hasie: "Nee julle, nee, wag, wag, wag." Hasie het toe vir almal vertel dat Beertjie net eintlik hul maatjie wil wees en saam met hulle wil speel. En van daardie dag af was Beertjie ook een van hul maatjies. Hulle het lekker die lekker soet bessies geëet. En niemand was meer bang vir Beertjie. Beertjie was nou so gelukkig en het elke dag so lekker saam met hulle gespeel en kossies bymekaar gemaak. Beertjie het ook saam met al sy maatjies in die lekker warm grot geslaap. Luka en Rosie, die klein hasie maatjies. Luka is 'n baie oulike hasie. Hy was bekend vir sy goeie hart en avontuurlustige gees. Luka het daarvan gehou om die woud te verken en te soek na heerlike wortels om aan te nibbel. Op 'n sonnige dag, na 'n suksesvolle kossoektog, het Luka sy reis huis toe begin. Terwyl hy hop, het hy verskillende diertjies gesien wat hulp nodig gehad het. Eers het hy 'n skilpad gesien wat op sy dop gelê het en gesukkel het om regop te kom. Die klein hasie het vinnig vir skilpad gehelp en hom weer terug op sy pote gedraai. Die skilpad het Luka bedank en verder gestap. Soos hy gehop het, het Luka 'n voeltjie met 'n gebreekte vlerkie teëgekom. Sonder om te huiwer, het hy die voeltjie opgetel en saam met hom na sy huis geneem, waar hy die beseerde voeltjie gesond gemaak het. En so kon hy weer vlieg na 'n paar dae. Dae het so in weke verander en Luka se roetine het dieselfde gebly. Nadat hy kossies gekry het, het hy weer huis toe gegaan en altyd diertjies gehelp wat in die moeilikheid was. Maar elke aand het hy alleen huis toe gegaan. Alhoewel hy 'n hulpvaardige en sorgsame hasie was, kon hy nie verstaan waarom hy geen maatjies kon gemaak het nie. Een aand, toe die son begin sak en duisternis die woud vul, kon Luka nie help om hartseer te voel nie. Hy het naby 'n stroompie gaan sit. Daar het trane in sy oogies begin vorm. "Hoekom het ek nie enige maatjies nie?" Soos hy daar sit en hartseer voel, hoor hy 'n sagte gesnik wat van agter 'n bossie uitkom. Luka het versigtig nader gestap en nog 'n hasie soos hy alleen gesien huil. "Hoekom is jy so hartseer?" vra Luka. Rosie snik en antwoord: "Ek voel so alleen. Ek het geen vriende nie." Met 'n glimlag het Luka gesê: "Maar ons kan vriende wees." Rosie se gesig het opgehelder van vreugde en van daardie dag af het hulle beste maatjies geword. Saam het hulle 'n familie van baba voeltjies gered wie se nessie uit 'n boom geval het. Hulle het 'n verdwaalde hasie terug na sy huisie gelei en hulle het selfs 'n wyse ou uil gehelp om haar verlore bril te soek. Hulle het daarvan gehou om diere te help. Luka en Rosie het die geliefde sorgnemers van die woud geword. Hulle was altyd gereed om 'n helpende poot te leen of 'n warm drukkie te gee. Die woud se diertjies het elke jaar bymekaar gekom, waar al die diertjies hulle vriendskap en dankbaarheid gevier het. Beertjie se ruimteskip. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hier gaan ons. Op gaan hulle verby die wolkies en deur die atmosfeer tot in die ruimte. Beertjie, Hasie, Padda en Katjie het baie lank gewag vir die dag. Dit sal die eerste keer wees wat hulle vlieg met Beertjie se ruimteskip. Beertjie se ruimteskip se naam is Obi. Obi is 'n baie slim, pratende ruimteskip. Hy weet wanneer om vinnig te ry of stadiger te ry. Obi weet ook wanneer om vinnig links of vinnig regs te moet gaan. In die ruimte is daar baie groot klippe wat sommer maklik in Obi vas kan bots. Beertjie, Hasie, Padda en Katjie is so opgewonde. Hulle vier gaan vir Pertjie, hul reënboog maatjie, gaan kuier op die planeet met die naam Diolera. Diolera is 'n pragtige planeet, vol reënboogdiertjies. Op die planeet kan al die reënboogdiertjies vlieg. Almal bly in boomhuisies baie hoog in die bome, want die hele planeet is bedek met water. Die pragtige bome groei uit die water. Gelukkig kan al die diertjies vlieg. Dit is 'n hele dag se vlieg in die ruimteskip om daar uit te kom. "Sjoe, ver nog, my pootjies is al lam gesit," sê Hasie. "Hoe lank nog?" Daar gaan nog 'n uur verby en skielik skree Padda: "Jippie, kyk julle, kyk!" Daar voor hulle sien hulle uiteindelik die planeet Diolera. Hulle gaan al hoe nader en nader aan die planeet. Deur die atmosfeer vlieg hulle, verby die wolkies en af tot in die bome. Hul reënboogmaatjie wag al reeds vir hulle. Hulle moet baie mooi uit die ruimteskip klim en hulle moet op een van die boom se blaartjies spring. As hulle mistrap, dan sal hulle in die water val. 1, 2, 3, spring Beertjie en toe is dit Hasie se beurt. Padda is so bietjie bang. "Kom, 1, 2, 3, sê Katjie, "jy kan dit doen." Maar o jene, Padda se voet hak vas en Padda val af tot in die water. "Nee," skree Katjie. Almal kyk af om te kyk of Padda oukei is. Vinnig vlieg Pertjie tot net so bo die water. Gelukkig kan Padda swem en hy spring op Pertjie se rug. Hulle vlieg weer op tot in een van die groot blare. "Sjoe," sê Padda, "ek het baie groot geskrik, maar die water is eintlik heerlik warm." "Gaan swem julle ooit in die water?" vra Padda vir Pertjie. Nee, nooit nie. Almal is te bang." Hulle het gedink die water is yskoud en niemand hou van koue water. Skielik spring Padda weer af tot in die water. Hy lag en sê: "Raai wat julle? Ek kan staan in die water en is glad nie diep nie en die water is heerlik warm." Een vir een spring hulle af en swem te lekker saam. Daar is groot klippe wat uit die water steek. Van die reënboogdiertjies het afgevlieg en op die klippe gaan sit. Hulle kon nie hulle oë glo nie. Niemand het nog ooit daar geswem nie. Hulle het nie geweet dat dit so baie pret kan wees nie. Die reënboogdiertjies het dit so geniet en van toe af het hulle elke dag daar gaan swem in die heerlike warm water. Beertjie se verjaarsdag. Beertjie kan nie meer wag nie. Nog net 'n paar slapies, dan verjaar sy. Die jaar gaan haar verjaarsdag by die groot reënboogpark gehou word. Sy tel al lank al die slapies af. Uiteindelik nog net een slapie. Daai aand kon sy glad nie geslaap het nie. Die opgewondenheid het omtrent in haar geborrel. Toe Beertjie haar oë oopmaak, hoor sy die voeltjies buite sing. "Jee, jee, jee, dis my verjaarsdag," sê Beertjie baie opgewonde. Sy spring op en trek vinnig haar klere aan. Toe sy haar gordyne oopmaak, sien sy geen sonnetjie of blou lug nie. Sy sien net donker grys wolke en nee, reendruppeltjies teen haar venster afloop. Nee, asseblief reën, hou op reën. Maar dit begin toe net harder en harder reën. Mamma, mamma, roep sy. Dit reën, dit reën. Ag nee, wat gaan ons doen? Die partytjie is by die park. Almal gaan ons nou nat reën, sê mamma. Nou huil Beertjie somme baie erg. Ag nee, ons sal jou partytjie moet kanselleer, sê mamma, baie ontsteld. Pappa hoor hoe Beertjie huil. Wat's fout? Sy wys buitentoe met haar klein vingertjie. Dit reën, huil Beertjie. O jene. Pappa gaan op sy knieë en sit langs Beertjie. Moet nie bekommerd wees nie. Ek sal aan 'n plan dink. Mamma en pappa het 'n baie slim plan gemaak. Mamma het al die maatjies se ouers gebel. Al die maatjies gaan hul reënstewels, reënjassies en sambrele na die partytjie toe bring. Die partytjie gaan definitief nie gekanselleer word nie. Pappa het gesê, nou gaan dit net 'n lekker modderverjaarsdag wees. Beertjie het opgehou huil en kon nie vinnig genoeg na haar kamer toe hardloop om haar reënstewels aan te trek nie. Toe hulle by die park kom, reën dit nog erg. Pappa het sommer vinnig 2 tente opgeslaan. Gelukkig is daar net 'n knoppie wat jy druk, dan slaan die tent se dak self op. Al Beertjie se maatjies was so opgewonde, want hulle het nog nooit 'n modderverjaarsdag bygewoon nie. Al die diertjies het so lekker gespeel en op en af gespring in die modderplasse. Hulle het die lekkerste modderspeletjies opgemaak en gelag en so lekker gespeel. Al die diertjies maatjies het so lekker gespeel dat hulle nie eers agtergekom het dat dit opgehou reën het nie. Die sonnetjie het uitgekom en dit het sommer vinnig begin warm word. Jee, nou is dit tyd vir die groot reënboog glyplank, skree Beertjie. Al die maatjies het in 'n lang ry agter mekaar gestaan om beurte te maak om by die groot en hoë glyplank af te gaan. Die res van die dag het al die maatjies baie lekker saam gespeel, geswem en natuurlik heerlike kossies geëet. Die oulike eenoog hasie. Die skoolklok lui. Dis pausetyd. Al die kinders hardloop buitentoe om lekker te gaan speel. Ha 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 ha, lag varkie uit sy klein vet maagie uit. Kyk julle, 'n haas met net een oog. Ha ha ha, lag varkie terwyl hasie verby hom stap. Waar's jou oog? Spot varkie. Hasie loop sommer nou net vinniger. Hy probeer wegkom van varkie. Al varkie se maatjies lag kliphard saam en sing. 'n Eenoog haas, 'n eenoog haas, kyk hoe snaaks. Hasie begin saggies te huil, maar vee vinnig sy traantjies af sodat hulle hom nie moet sien huil nie. Hy laat sak sy koppie en is nou so hartseer. Dis sy eerste dag in die nuwe skool. Hy het geweet dit gaan moeilik wees, maar hy het gehoop dat die skool anders gaan wees, dat die kinders hom nie so gaan spot nie. By sy vorige skool was hy net so erg gespot. Hy het altyd so vinnig as wat hy kon badkamer toe gehardloop. Daar het niemand hom gespot nie. Pauses het hy maar daar sy broodjies geëet. Dis maar alleen en glad nie lekker om niks maatjies te hê nie. Hy kan tog nie help dat hy gebore was met net een oogie nie. Hasie stap nou baie vinnig. Hy wil nog so by die badkamer ingaan, maar hy verloor sy balans en val op die grond. Sy brilletjie skiet van sy kop af en gly oor die teëls. Ag nee, dink Hasie, nou gaan hulle hom net erger spot. Sy bynaam by sy vorige skool was Langoor Mol, want molle kan mos nie sien nie. Skielik sien Hasie iemand steek sy handjie uit na hom. Kom, ek help jou op, sê Wasbeertjie. Ons het gesien hoe lelik Varkie en sy vriende met jou was. Hasie kyk op en staar verstom na Jakkals en Wasbeertjie. Sy mondjie hang somme oop. Ja, lag Jakkals. Ek het net een oog en Wasbeer het net een arm. Ons is gewoond daaraan dat kinders ons spot en lelik is met ons, want ons is anders as hulle. Maar weet jy wat? Ons gee nie om nie. Ons maak net of ons hulle nie hoor nie, sê Wasbeertjie. Jy moet jou nie steur aan Varkie en sy maatjies nie. Hulle is maar lelik met almal. Hasie huil nie meer nie en daar kom 'n glimlaggie op sy gesiggie. Hy kan nie glo dat hier nog twee kinders is wat ook soos hy is nie. Spesiaal. Dis wat sy mamma altyd sê. Hy is 'n baie spesiale ou hasie. Skielik voel Hasie baie bly. Hy hoef nou nie meer weg te kruip in die badkamer nie. Kom saam met ons, sê Jakkals. Jy kan ons maatjie wees. Hasie, Wasbeertjie en Jakkals loop saam uit by die deur na die groot boom langs die veld. Daar is nog klomp maatjies wat sit en wag vir hulle. Hasie kan nie sy oë glo nie. Kyk al die maatjies en hulle spot hom nie eers nie. Nadat Hasie al die nuwe maatjies ontmoet het, gaan sit hy op die gras en begin sy broodjies eet. Wow, dink hy. Dis so lekker buite. Hy hoor net 'n gelag en gesels. En van daardie dag af het Hasie nie eers gehoor as Varkie hom spot nie. Hy het net vir Varkie gekyk, geglimlag en verby hom gestap, want hy het geweet dat sy maatjies daar buite onder die groot boom vir hom sit en wag. Elke dag het hy so lekker saam met al sy nuwe maatjies gespeel, gelag en heerlike kossies geëet. Beertjie en Hasie se piknik. Beertjie en Hasie het 'n piknikmandjie vol kossies gepak vir 'n lekker piknik saam met hul maatjies. Hulle sien al heel week uit na die dag by die rivier. Daar gaan hulle heerlik swem en speel saam met al hul maatjies. Na so 'n tydjie van lekker speel en swem, sê Beertjie maar hy is nou so honger. Beertjie en Hasie het 'n plekkie onder die groot appelboom vir hul gesoek om onder te sit. Hulle het skaars onder die groot boom gaan sit, toe val iets op Beertjie se kop. Eina, wat is dit? Beertjie draai om en sien dat dit 'n groot rooi appel was. Hasie lek sy lippies af. Beertjie vat 'n groot hap van die appel. Lekker, dis darm soet. Maar o jene, toe sien hy iets beweeg in die appel. Hy skrik so groot dat die appel uit sy hand rol. Hasie begin uit sy maagie uitlag. Dis net 'n ou wurmpie. Wurmpie kyk baie kwaai vir Beertjie en sê, "Dis my appel die hoor." Toe val daar nog 'n appel uit die boom. Die keer langs Hasie. Die appel is net nog rooier as die eerste een. Die keer vat Hasie 'n lekker groot hap. Maar o jene, daar is ook 'n wurmpie in die appel. Beertjie sê ons moet maar die appels los vir die wurmpies en ons eie kossies eet. Hasie maak die mandjie oop en kan nie wag om sy lekker broodjies te eet nie. Maar toe hy sy broodjies soek, toe sien hy net klomp wurmpies in die mandjie rond beweeg. Ag nee man wurmpies, waar is ons kos? Al die wurmpies het Beertjie en Hasie se kos opgeëet. Gelukkig kom Wasbeertjie en Jakkals by Beertjie en Hasie aan en vra of hulle ook by hulle kan sit onder die groot boom. Toe hulle hoor dat die wurmpies al hul kos opgeëet het, het Wasbeertjie gesê, maar hulle het oorgenoeg kos en heerlike appels. Die vier maatjies het heerlik saam geëet en toe hulle magies vol geëet was, was daar nog oorgenoeg kossies vir al die honger wurmpies. Die hasie met die lang ore. Eendag was daar 'n hasie. Die hasie se naam was Casper. Casper het baie lang ore gehad. Hy het in 'n groot woud gebly en het saam met klomp diermaatjies gebly. Baie van die hasies het vir Casper gespot. Casper het altyd baie hartseer geraak as hulle hom so lelik spot. Sy mamma het altyd vir hom gesê, moenie dat dit jou so pla nie. Ek kan sien dit maak jou baie hartseer. Jy het pragtige lang ore. Onthou, jy kan baie beter hoor as hulle. Soos die tyd aangegaan het, het Casper meer en meer van sy lang ore gehou. Sy lang ore het hom gehelp om teen hoë bome op te spring. Dit is net vir 4 weke lank wat die rivier so min water het. Dan begin die rivier weer stadig voller en voller water raak. As die rivier vol water is, dan moet hulle weer 'n hele jaar wag voordat hulle weer oor die rivier kan gaan vir kossies. Die tyd het weer aangebreek en al die diertjies van die woud is so opgewonde. Die rivier se water gaan nou een van die dae weer so min wees. Dan kan almal weer kossies aan die ander kant van die rivier gaan haal. Skilpad en Slakkie stap nou elke dag rivier toe om te kyk of die water al minder geraak het. En elke dag moet hulle net weer terug huis toe stap. Daar het klomp dae verbygegaan en die rivier se water bly net hoog. Die diertjies het bekommerd geraak. Hulle het besluit dat hulle almal onder die groot boom langs die rivier bymekaar gaan kom. Hulle moes saam aan 'n plan dink sodat hulle oor die rivier kan kom, want hulle kos raak dan nou op. Casper het gedink hy moet aan 'n plan dink. Hy het na sy aapmaatjie gegaan en vir haar gevra, maar hoe kom julle dan elke keer oor die rivier? Sy het gesê, ons gebruik die lang varingplante wat af in die boom hang om oor die rivier te swaai. Ons swaai van een varing na 'n ander varing. Casper bly so tydjie stil en sê, ek het dit, ek het 'n plan. Ons moet 'n brug oor die rivier bou. Dan kan almal oor die rivier gaan reg deur die jaar. Daar sal dan oorgenoeg kos wees vir almal. Casper het sy plan vir al die ander diertjies gaan vertel. Al die diertjies was so bly. Vir die volgende paar dae het almal mooi saamgewerk en varings gevleg. Die dag het aangebreek wat Casper die varings gaan vasmaak aan die ander kant van die rivier se boom. 1, 2, 3, hier gaan ek. Die varings was nogal swaar, maar gelukkig het Casper lang ore gehad wat hom gehelp het dat hy nie in die rivier val nie. Hoera, skree almal. Casper het toe die varings aan die boom vasgeknoop. Almal was so honger en hulle het in 'n lang ry gestaan om elk 'n beurt te kry om oor die bruggie te gaan. Van daardie dag af hoef hulle nooit weer te gewag het vir die rivier se water om laag te raak nie. Diertjies het van ver gekom, elke dag om kossies te kry aan die ander kant van die rivier. Die diertjies wat vir Casper gespot het oor sy lang ore, het vir hom jammer kom sê. Hulle het ook gesê, baie dankie Casper, dat jy aan hierdie wonderlike plan gedink het. Ons is so bly jy het sulke lang ore, want nou het ons hierdie pragtige brug en ons kan nou reg deur die jaar kan ons lekker kossies gaan kry. Niemand van ons gaan nou honger ly nie." Casper het gesê, "Ag, dankie julle, maar ek is net te bly dat ek aan 'n plan kon gedink het. Kom ons gaan, dan gaan haal ons vir ons kos in die ander kant van die rivier. Ek is so lus vir daai soet blaartjies."